ons vorige episode met Owen Tam. En ons het vir 3 jaar daar so elke jaar een wildveiling gehou. En dit was die eerste levendige wildveilings in die Ooskaap. Die eerste jaren was baie moeilik, maar met harde werk en ook die hulp van een baie goeie span. Want ek glo toch, die span is belangrijk. Dit gaan nie oor een persoon, want die persoon is wat die span lei, is net so goed soos die span. My tweede seun Steven het ook hier in 2005 aangesluit by die maatskappy en tussen hom en sy broer en nog 2 PH's doen ons die jag en ons jag elke jaar so van maart tot oktober. Deel van ons bestuursplan was om diere hier aan te hou wat nie altyd beskikbaar wees en ook om die diere te jag in 'n baie ethiese manier. Ons leeuws is deur die departement as vrylopend geklassificeer en hulle is altyd buite. Daar word nie leeuws uitgesit spesifiek om net gejag te word nie. Ons het wit en swart renosters. Die eerste is ook om hulle te behou, die conservation effect van dit. Ons gesels verder oor Tam Safari se bedrywighede. Ons is al 2 kante van die fence, soos hulle sê. Ons is wildboere en ons is outfitters. As ons van die wild praat, het ons 'n besluit gemaak hier van 2013, waar ons sekere wild so swart rooi bokke en geel blesbokke al gehad het. En soos die pryse opgegaan het, het ons in 2013, 14, 15 en ook in 16, het ons omtrent al ons getalle van die wild verkoop teen baie goeie pryse. Dit was gelukkig vir ons 'n baie wyse besigheidsbesluit en ons het nou van die jaar begin daai wild wat verkoop is, het ons nou weer hervestig. So ons is geseën dat ons 'n baie wyse besluit gemaak het, soos ons glo, maar ook ons het die finansiële results om te wys dat dit baie wys was om te ontsla te raak van daai wild toe die pryse so hoog was. En ja, dit was vir ons baie lekker om goed te gedoen het uit die wild wat ons so mooi opgepas het van 1995 tot daai tyd. Nadat ons die wildveilings in 1990 uitvorentoe gehad het, het ons ook besluit om leeuws in 2004 in te sit en so het ons nou maar minder wild verkoop. En omdat ons begin gejag het en ook redelik suksesvol gejag het, kon ons oortollige diere self benut deur die leeuws en ook deur die trofeejag. So ons was gelukkig, ons was in 'n posisie waar ons nie baie wild moes inkoop, waar ons onsself kon self voorsien met ons behoeftes vir al ons wild. Soos ons besigheid ontwikkel, het ons ook geregistreer dat ons die jagters trofees vir hulle kon uitvoer, maar dit is in 'n rou vorm. Ons doen nie enige taxidermie werk nie. Ons behandel net die velle en die skedels en die dele wat moet uitgevoer word. Ons voel dit is belangrik dat ons die mense se trofees vir hulle self behandel en kyk dat dit in 'n baie goeie toestand by hulle aankom. Ons kry ook baie goeie resultate daaruit, want mense is altyd baie gelukkig, want ons is gewoonlik baie vinnig om die mense se trofees vir hulle terug te stuur. Ons gemiddelde tyd is 'n bietjie oor die 2 maande, wat in die algemene baie vinnig is, en dit help ons ook met ons bemarking, as die mense weet ons hanteer alles vir hulle self en dat dit baie vinnig terugkom na hulle toe. Soos ons ontwikkel het van die vroeë 2000, het ons ook 'n lodge in Port Alfred en ons het ook 'n lodge in PE. My vrou doen ook toere met die jagters. As hulle nou klaar gejag het of voor hulle jag, laat die vrouens ook 'n bietjie Kaap toe gaan. Hulle doen wynroete en ons ook nou besig om 'n lodge in Hermanus te bou, waar hulle nou maar 'n bietjie die walvisse en die haie kan gaan mee speel. So ons traai vir hulle 'n bietjie value add, laat dit nie net oor jag is. Ek meen, ons voel eintlik dat ons die jag verkoop. Toe ons begin het, kon my seun nie verstaan dat ek sê ons gaan nie jag nie, maar ek het hom gesê daar's 1000 outfitters wat jag.
ons verkoop net memories, so ons probeer in die richting werk, waar ons mense tevrede stel, waar ons nie net uit en uit jag nie, maar vir hulle hele pakket gee, wat het asof het een vakantie is, met een jag, en dit als in een vir hulle kan voorgee. Volgende keer sluit ons kuier af met Owen Tam. Ons weet mos nou allemaal dat enige bezigheid en enige aandeel of enige ding in die leven kan nie net opgaan, daar moet een correctie is, ek geloof die correctie het al gekom, en een bykie wild saam met sy beesboer sou baie beter doen, sou hy na die Suid-Afrikaanse markt betree, en die vleisjag betree, een outdoor adventure is, en nie net een jag ondervinding vir een mans wat nou 3 bottels brandewijn vol vanaand drink en môre sleg voel en dan weer huis toe gaan. So, ons is nou een bezigheid wat ek nou nie sê een familiebezigheid is, maar een bezigheid wat deur een familie geran word. Ons is gelukkig, laat ons verskillende bezigheid doen, laat ons nie net op een bezigheid staat maak en laat ons hard werk. Jy weet, ek glo altyd een mens werk hard vir jou geld, maar jy moet kom in die tyd van jou leven, waar jou geld ook een bykie vir jou moet werk, so hopelik is ons by die tyd nou in ons levens, waar ek tevrede is, en as ek gezond is, en die dingetjies wat ek kan doen is ek baie tevrede, en eerder wil teruggee aan die minder bevoorregtes, want ek voel dit is net die regte ding om te doen.